Oké. Oké, nou gaan we ons verder rijden. Ja, so, nou gaan ons niet zo pikkie rijden. Niet voor mij vastmaken. Oké, okay, ons gaan nou ek gaan hier die value vir julle ry. En ek is so, hier sit ons plastic plek. Dan het ons in there today. Wat van pijlies? Wat is pijlies? O, hier is pijlies, ja, okay. En dan is daar een Subway, dit is soos een klein KFC, al heet hulle KFC hierso. En hulle weet, dit is Subway body. Okay, is daar iemand in Zuid-Afrika, papa? Ek weet nie. Nee, ek denk hier, daar is hier nie. Ok, en dan, so, dan het ons nou hierso vir Lighting Direct. Ok, Lighting Direct. Hulle doen lichte, dan het ons Briscoe's homeware, dit is soos een premium homeware plek. Dit is nie Mr. Price home nie. Rebel Sport is waar ons al die sportgoeders by koop. Hulle is maar die grootste in Nieu-Zeeland. Hulle het, ja, baie en dan staat Baby City. Postie. En Baby City is dieselfde plek. En dan staat so voor Number One Shoes. Ja, Number One Shoes. Hulle is so Shoe City. Shoe City. En dan staat Warehouse Stationery. Yes, hulle is nogal groot. Dit is nou Warehouse wat ons eerste gesien het. So stationery winkel. Hulle verkoop printers, office goeders en al sulke dinge. En dan het ons vir Noel Leeming. Wat is vir Noel Leeming daar, Bolla? Noel Leeming is soos een plek waar hulle net like electronics verkoop. Ja, soos Dion Wired of wat ek wil, maar hulle verkoop alles obviously. Ja, en alles daar so is baie dier. Ja, alles blerrie dier. Cool, en dan daar so het ons dan nou, hier sit ons vir Wait and Forget. Godfries, excuse, Wait and Forget is een product van hulle. Ek en papa nie, nee, excuse man, sorry. Wait and Forget is een plek en Godfries is nog een plek. Nee, is ook die twee plekken. Wat hulle nodig die stofseer gekoop? By Briscoe's. En hier is Lightning Plus. Okay. En dan staat Robertson's Pharmacy. En dan staat Bed and Bath Beyond. Bed, Bath and Wachtge. Bed, Bath and Beyond. Ja, Bed, Bath and Beyond. PK Furniture. PK Furniture. Ons allemaal weet wat voor die PK staan. Dan het ons Mitre 10 Mega, dit is een groot Mitre 10. Wat doen hulle daar, papa? Wat doen hulle waar? My Mitre 10. Hulle verkoop hardeware en allerlei dinge. Verkoop hulle? En nie soos die town, dan is wat ons meeste van ons inkoopjes doen. Ek kan nie die naam in kry nie. Ah, ok, countdown. Yep. En dan, hierdie VTNZ is so langs ons, nee. En Piet, amper ruik jy onder jou knie uit. En nou, opa, jy moet nie net voor my indraai nie, jong. Iemand gaan seer kry en het gaan nie ek wees, he. VTNZ is die plek waar hulle karre reg maak as daar iets fout is. En dit is ook die plek waar mama in die oggend al koerante optel. Yes, dit is korrek. Sê, die mense het nou weer vir ons gekyk met die camera. Hulle dink ons neem hulle af, soos om hulle op Google of iets te post of... Google. Oké, okay, so hierdie WF is Warren de Fitness. Nou elke kar, as hy ouder is 5 jaar, skies onder 5 jaar, ek moet hy elke 2 jaar gaan vir Warren de Fitness. Onder, ach en dan 2 jaar plus of soeits, en dan is het elke jaar moet hy gaan vir dit. En dan gaan hy jou kar na, so jy moet letterlijk jou kar hierdie toets sit. Elke keer as jy, as jy jou Warren de Fitness, hulle noem het WAF hier so, as jy jou WAF doen op jou kar. En dan, ons nou links hier so, op pad terug Belblokse kant toe. Wat is die ding, papa? Wat die ding vloof was ook? Hier so sy. Ok, en hier gaan ons weer terug Belblokse kant toe. So hier klim ons op die State Highway 3. Dit is waar die mense nou baie vinnig kan rij. Ja, baie vinnig is in 80 op die oomblik en 100 is die spoedgrens. Ek gaan nie so vinnig poos om die dinge hierdie ding. Ek is dit, is dit? Nee. Oké, sê jy soos nou weer op pad Belblok toe. Mens kan foto's neem terwyl een mens record, ja. Met hierdie knoppie. Wat doen hierdie ding? Ons moet hom los en vast te maak. Ons sê nou met jy tilt om en dan kan jy hom vastdraai en laat hy daar.
daar bly. So ek soek hotel school weer? Ja. Pacific International Hotel Management School. Dit is dus. Dit is dus waar mensen. Ja, en hier is Big Basket. Dit is dus een groentewinkel. Waar alles is ook chips en goedjes verkoop. Okay, so Bollas school is nou hier aan ons rechterkant. Net om reference te gee aan waar ons was nou en waar ons nou is. Ja, en hierso gaan ons nou by die aftraande gaan, ach, by die opdraande waar ons nou opgekom het, maar hierdie keer gaan ons nou net af gaan. Ons gaan hierso links gaan. O, okay. Nee, wacht het gauw, is die fietsbaan nou hier af? Of is die volgende ene? Ek dink is die volgende ene. So, nou gaan ons by hierdie groot aftraande af. Betekie dan skier my wiel so bietjie, want ek trek hier breed te erg. So, hy lyk nie so erg van hier af nie, maar wanneer jy daar af gaan, oom my tjom, jy wil dan nie eers weer nie. Dit voel asof jy letterlik soos 100 km per uur gaan. Ok, dan gaan ons nou hier so af. Dan gaan ons reg uit aan al die dit is een rechte movie dag vandag. Ja, movie dag? Ja. Soos ons moet voor die TV wees. Kijk, so hier is Hickford Park, hulle het speelgronde hier so. En dan is een rugby veld daar achter. En dan het ons hier so een skatepark. Hier so? Ek wens ek kan een dag daar toe gaan met my scooter. Well, wat is die probleem? Hier kan ons kom. Ja, ek sal lei om met my scooter aan die batterij. Met my fiets sal ek enige tyd maar met die scooter. Dat mag goed so, nee. Lekker man. Ek kan nou daar voor in die linkerkant, wees al die BMX baan wat hulle besig is om te bou, wil ek hier seker ver het al gegaan met om die groot ruim wat hulle gebou. Jo! Ok. Nou soek ek een BMX, so jy nie ek jou. Ok, so daar in die rechterkant sal julle sien, is daar so ruimting wat hulle bou, dit gaan een internationals BMX baan of track of wat ek al wees, park, denk ek noem my mens het. Ek denk ons kan nou al daar op gaan, want hulle het nie meer die goeders hier nie. O, ek sien jou. O nee, maar hulle sê, die track is closed, keep out. Sien jy, maar die heidings is af. Ok, so daar, lyk my hulle bou nog die huis en al die dinge. Nou, hier so binnenkant, is die, ons gaan hier instap en vir julle gaan wees. Hier so is die fietsbaan, en ons gaan nou hier so in die linkerkant stop. Daar gaan ons al die pad om die baan gaan stap, net om vir julle te wees. Ja, hulle het weet iets. Nee, hulle het weet iets. Nee, ek ons gaan nie daar stap nie. Hoekom nie? Nee, die wind is erg, die camera gaan net. Hou die speaker aan toe. En dan? Die speaker is hier so. So as die wind sin toe waai. Nee, dit is die speaker, die mic is daar, die twee goeders daar boe. Ek wil nie dit hoor nie. Hallo, test. Gelukkig gaan ons dit kan edit, so. Ek hoop ons gaan kan. Ek kan het met Photoshop. Ok. Wat ek nie voor betaal het nie. Dan gaan dit nou een project wees dat jy vir ons die video kan edit. Oké. En hier is een mooie review met Nella se gesis in die pad. Daar slaan een BMX er dan, he. Is daar? Ja, daar. Dit is een vrou. Oké. Wees vir die park daar so. Dan is daar so een park. We gaan nou lekker inzoom. Jammer, hier is baie hobbels. Is dit wat jy dit noem? Ja. Dan gaan ons soos betek hier by die pad. Ja, daar is die walkway. Ja, dan gaan ons met die walkway hier dan toe. Betek hier net ek en papa, meestal ek en papa, nooit, mama en Nella. Nella hou nie van fietserij nie. Ja, sy hou nie van stap. Pops, wat doen jy nou? Speel game. Hoe speel jy game?
We're on a road. Boarding bill. Ons was van Vanella bij die huis gelos. Kom, sien met jou oogies kon maak. Ons loop in jou linkerhoek. Kom, ons gaan maar kyk. Nee, kom maar. Kan jy die camera soos opspeed, dat hy vinnig hier die straat op gaan? Ja. Ag, is nie. Is. Hoe doen jy dit dan, sê my? Jy gaan naar Photoshop, daar gaan jy by, Times 2, Times 3, wat ek al. Nee. Daar gaan jy by, Hoe gaan die terrein op die cycle park? Paso? Paso. En die borde is op, neem het op. En dan gaan jy net by, by add editing, so iets. Die ding is in die pad. Vat hem net weg. Yo, my arm is verstadig. En dan gaan ons hier zo stop gegaan. Jy onthou het ons op die koop nie, Pop? Ja, ek onthou. Die chocolate. En $2. $2.99 Ja, so ons gaan nou met die foon daar binne gaan record. Wel ek. Nella ja, is te bang. Jy gaan nie ingaan met die foon. Ons kan by Countdown of wat ook al, want dit is nie ons local winkel nie, maar hier is ons local winkel. Okay. Bye bye.